Goeiemôre. Dis Vrydagmôre en dis baie vroeg. Dis net so na 3 en ek is op pad om in my bakkie in die donker pad om iewers heen te ry. Sjoe. Dis koud. Dis donker. En hierdie pad het verseker vanmôre ook 'n paar uitdagings. In die eerste plek is dit donker en moet 'n mens jou ligte aansit om te kan sien waar jy ry en hoe jy ry. In die tweede plek is daar baie slaggate. En hierdie slaggate het as gevolg van die reën erger geword, dieper geword en is 'n mens maar versigtig en moet mens mooi kyk sodat jy nie dalk iewerste in 'n slaggat beland nie. Rondom my is daar ook ander motoriste en ander karre wat ry. Ook half moeg en ja, hulle ry maar ook soos hulle wil en kort moet ek mooi kyk dat ek nie dalk in 'n ongeluk kom as gevolg van iemand anderste wat dalk nie so wakker is of nie so mooi ry nie. En dan in hierdie koue is daar ook verseker mense wat langs die pad loop. Mense wat loop en wat in hierdie koue ook probeer op van een plek na die ander plek te kom. En moet jy mooi kyk, want hulle loop of hulle ry met hulle fietsse so in die pad en moet jy sukkel om verby hulle te kom en ook seker maak dat jy hulle dalk nie sal raak ry nie. 'n Ander uitdaging is dat ek die heater aansit en die heater maak dit dat die kar aan die binnekant so 'n bietjie opwasem en sukkel ek om deur die venster te kan sien en moet ek kort bietjie wind aansit om van die wasem ontslae te raak. En dan is daar ook karre wat aankom en hulle ligte is op rights. Ja, en dit verblind jou en moet jy sukkel om te kan sien totdat hulle verbykom. En elke tree en elke kilometer wat ek ry, is daar 'n uitdaging, is daar 'n stryd en is daar 'n probleem. En ek bid en ek sê, ag Here, help my vandag. Hou my veilig en help my om op van punt A tot punt B te kom in hierdie donker pad. En die Here herinner my dat ek en jy is ook in hierdie lewe van 'n punt A na 'n punt B op pad. Ons is op pad na hierdie tuiste wat ons op aarde het in ons ou tentwoning. Is ek en jy ook op pad na 'n ewige tuiste, daar na die hemel toe, daar waar ons burgerskap is. En is ons ook net besig om van punt A na punt B te beweeg. En bid ek en ek sê, ag Here, net soos ek vanmôre ook in hierdie donker moet sukkel om op my bestemming uit te kom, is daar ook in hierdie lewe baie dinge wat maak dat dit vir my moeilik is om op punt A na punt B toe te beweeg. Daar is ook slaggate in my geestelike lewe. Daar is ook mense wat my verblind met hulle lig en sjoe, goed en omstandigheid wat langs die pad beweeg wat vir my dit moeilik maak om te ry. En dis donker en daar's uitdagings. En ek bid en ek sê, ag Here, hou my net trou. En daar kom 'n ou evangelielied se woorde by my en dit gaan iets soos hier, hy sê, hou my trou, Here Jesus, hou my trou, hou my trou, Here Jesus, hou my trou. Daar's 'n stryd wat ek moet stry, daar's oorwinnings te verkry. Gee my krag elke dag, hou my trou. En ek bid en ek sê, ag Here, hou my net vandag trou. Hou my trou, sodat ek op die pad kan bly. Dat ek die uitdagings kan hanteer en dat ek die stryd kan stry. Dat ek vandag ook die oorwinnings kan kry. Here, my gebed is vanmôre dat terwyl ons op hierdie weg is na die hemel toe, terwyl ons op hierdie aardse bestemming is, hou ons trou, sodat ons sal doen dit wat ons moet doen. Amen.